Vriende, hartlik goeiemôre. Welkom by ons oggendoordenking van Uit die Woord Digitaal. Die Here het aan ons 'n pragtige nuwe dag gegee. Kom ons luister na sy woord vanmôre en ons gaan pas ook toe wat hy van ons vra in hierdie mooi dag. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons skriflesing kom uit Matteus 19. Ons gaan lees vers 13 tot 15. Die mense het kindertjies na hom toe gebring, dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle moet bid. Sy disippels het met hulle daaroor geraas. Maar Jesus het gesê: "Laat staan die kindertjies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie. Want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle." Nadat hy hulle die hande opgelê het, het hy daarvandaan weggegaan. Wat 'n aangrypende gedeelte, broeder en suster, wat vir ons die hart van Jesus Christus kom bloot lê. Die Here Jesus het 'n hart vir alle mense, vir volwasse mense, maar in die besonder ook vir die kinders. In ons teks van vanoggend sien ons hoe die kindertjies na Jesus toe wou kom. Hulle het hom raak gesien. Hulle het hom gehoor praat. Hulle het sy liefde aangevoel. Maar Jesus se disippels het met die kinders daaroor geraas. Hulle is weggekeer. Kinders moes nie in die groot mense se teenwoordigheid wees nie. Maar Jesus sê vir sy disippels: "Laat staan die kindertjies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie. Want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle." Jesus het hulle geseën. Hy het hulle bymekaar gemaak. Hy het aandag aan hulle gegee. Hy het met hulle gepraat. Broeder en suster, met dieselfde hartsgesindheid waarmee kinders na Jesus kom, so moet ek en jy ook na hom toe kom. Ons moet in eenvoud, in nederigheid, net soos wat ons is, na Jesus toe kom, in alle opregtheid. Dit is met daardie hartsgesindheid wat Jesus wil hê ons na hom toe moet kom. Jesus haat hoogmoed en eie geregtigheid. Dit sien ons nie in kinders nie. Kinders is altyd eerlik en opreg en praat uit die hart uit. En dit is daardie gesindheid wat Jesus ook in ons as sy volgelinge wil raak sien. Die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos die kindertjies. Hoe lyk ons lewe? Loop ek en jy elke dag rond met hoogmoed of met 'n groot kop en wil ons neerkyk op ander mense? Dis nie die wil van die Here vir ons lewe nie. Ons moet soos kindertjies word. Kindertjies wat na Jesus toe kom, wat ander mense na hom toe lei en in nederigheid voor hom kom buig om te kom luister na sy woorde. Jesus wil ons seën, net soos hy die kindertjies geseën het. Kom ek en jy besef vandag ons eie kleinheid en afhanklikheid voor die Here. Kom ons buig in aanbidding voor hom om in nederigheid te luister na sy woord en die waarhede van sy woord ons eie te maak. Mag die Heilige Gees ons harte open vandag om hierdie boodskap in ons harte in te plant tot geloofsversterking. En kom ons gaan leef gehoorsaam vandag ook tot eer van die Here. Kom ons bid saam. Dierbare Here, in hierdie mooi nuwe dag wat U vir ons gee, loof en prys ons U en ons maak U naam groot, want U is die enigste ware God, 'n God wat omgee vir alle mense. Ja, U sien selfs die kindertjies raak. U roep hulle nader. U seën hulle, net soos wat U ons groot mense seën. Here, dankie vir U woord wat so wonderlik is en al U waarhede aan ons kom bekend maak. Bevestig self U woord in ons harte en in ons lewens. Vergewe al ons sondes, Here. Dankie ook vir hierdie mooi dag waarin ons kan bou aan U koninkryk en vir U tot eer kan lewe. Seën hierdie dag vir ons. Vul ons harte met U vrede. En oorspoel ons elke dag met u liefde en genade. Ons bid dit alles, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie vriende, 'n geseënde dag.